Broeders en zusters, dit is voor ons aangenaam om vanavond hier in ons midden te verwelkom theologische student Reinhard Boersema, wat voor ons zal voorgaan in die eredienst. Reinhard, mag die seën van die Here met jou gaan in die woordverkondiging en dan ook in jou studies verder. Baie welkom. Ons zal na die wotum en die seën sing uit Psalm 33 verse 1, 10 en 11. Kom ons belei ons totale afhankelijkheid tot die Here met die woorden van Psalm 146. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het, en hy wat getrouw bly tot in eeuwigheid. Kom ons bid om die seën van die Here. Mag daar vir ons genade en vrede wees van God onze Vader en die Here Jesus Christus, deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Amen.
Goedertieren, Vader, hoor ons als ons tot U nader, met een diep ontzag. As ons besef hoe groot U is, hoe heerlijk U is, U wat die ganse aarde gemaakt het. Ja, Heer, is ons voor U kom en as die kerkvolk, wat U weer hier vanavond vergader het, rondom U woord, Heer, die werk van die Gees, dan kom ons, Heere, met een diep ontzag voor U. Heere, wil U ons U genade skenk? Hoe heerlijk is het nie dat as ons dit tot U kan bid, want ons weet, U is God almagtig. Heere, laat U naam geheilig word. Ek hier in ons eredienst tot U, mag U naam geheilig word. Maar ook in die wereld daar buiten, dan vir ons leven as U kinders. Nou Heere, mag U koninkryk kom. Wil U regeer deur die woord en die gees. Wil U toch die kerk bewaar en wil U gee dat het groei as het U wil is. Mag die volkomenheid van U ryk kom, waar U alles en almal sal wees. Mag U wil geskied, soos in die hemele daarbo waar die engele om die troon is en U verheerlik, mag het ook so wees hier op die aarde. Heere, ons sal tot U bid en vra, hulle moet ons wees as ons nou U woord oopmaak. Wil U spreek tot ons, die diensknegte luister. Wil U woord indra in ons harte en mag ons dit ook in hierdie week gaan oordink. Mag ons besig wees met die woord, mag ons besig wees met U. Geef vir ons toch oprechte harte, Vader. Leer ons die rechte wee en maak ons harte daartoe genee om met lus op daardie weg te gaan, die weg van ewige vrede wat by U alleen is. Skenk ons toch gemeenskap met U en met ons naaste. Ons bid hierdie Vader, in die naam van ons Heere Jesus Christus. Amen. Kom ons sing saam uit Psalm 130. Psalm 130 vers 1, 2, 3 en vers 4. In vers 1 sing ons van die redding wat ons van die Here ontvang. En in vers 2 sing ons, as U, o Heer, die sonde na reg wou gadeslaan. Ons kan dit ook vertaal met aandag beskou of dophou of in die oog hou. As U die sonde in die oog wou of soos het in die Bybel staan, in gedagtenis hou, wie sou een enkele stonde of enkele uur of 'n tydstip, wie sou een enkele uur of tyd voor U kan bestaan, Here? Maar nee, daar is vergewing altyd by U gewees. Daarom word U met bewing reg kinderlik gevrees. Psalm 130 vers 1, 2, 3 en vers 4.
Ons gaan vanavond in die prediking vooral let op die Heidelbergse Katechismus Sondag 24. En ons wil dit belig met die woord van die Here uit Jakobus hoofstuk 2. Ons gaan die hele hoofstuk saam lees. Jakobus hoofstuk 2. Ek gaan vir die voorlees uit die 33-53 vertaling. My broeders, laat julle geloof in onze Here Jesus Christus, die Here van die heerlijkheid, nie wees met aanneming van die persoon nie. Want as daar in julle vergadering een man inkom met gouden ringen aan die vingers, met een prachtige kleed aan, daar kom ook een arme man in met vuil kleren aan, en as julle opsien na hom waar die prachtige kleed dra en vir hom sê, gaan jy op hierdie goeie plek sit, en vir die arme sê julle, gaan jy daar staan of hier onder my voetbank sit, het julle dan nie by julle self onderskeid gemaakt en rechters met verkeerde oorlegginge geword nie? Luister, my geliefde broeders, het God nie die armes van hierdie wereld uitverkies as rijkes in die geloof en erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom lief het nie? Maar julle het die arme man oneer aangedoen. Is het nie juist die rijkes wat julle oorweldig en julle voor die rechtbanke sleep nie? Is het nie hulle wat die edele naam belaster wat oor julle aangeroep is nie? As julle evenwel die koninklike wet volbring volgens die skrif, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen julle goed. Maar as julle partydig is, doen julle sonde en word deur die wet as oortreders bestraf. Want wie die hele wet onderhou maar in een opzicht struikel, het aan almal skuldig geword. Want hy wat gesê het, jy mag nie egbreek nie, het ook gesê, jy mag nie doodslaan nie. As jy nou nie egbreek nie, maar doodslaan, het jy oortreder van die wet geword. Jy moet so spreek en so doen soos diegene wat deur die wet van vryheid geoordeel sal word. Want die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat geen barmhartigheid bewys het nie, en die barmhartigheid roem teen die oordeel. Wat baat het, my broeders, as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie? Die geloof kan hom toch nie red nie? As daar nou een broeder of sister naak is en aan die dagelikse voedsel gebrek het, en een uit julle sou vir hulle sê, gaan jy in vrede, word warm, word versadig, maar jy gee hulle nie wat vir lichaam nodig is nie, wat baat het? Net so is ook die geloof, as het geen werke het nie, in sigself dood. Maar iemand sal sê, jy het die geloof en ek die werke, toon my jou geloof uit jou werke en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Jy glo dat God een is, jy doen goed, die duivels glo dit ook en hulle sidder. Maar wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is? Is Abraham ons vader nie uit die werke geregverdig toe hy Isaac sy seun op die altaar geoffer het nie? Sien jy dat die geloof saamgewerk het met sy werke en dat die geloof volkome geword het uit die werke? En die skrif is vervul wat sê, en Abraham het God geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken, en hy is 'n vriend van God genoem. Sien julle dan nou dat die mens geregverdig word uit die werke en nie alleen uit die geloof nie? En is Rahab, die hoer, nie ook net so geregverdig uit die werke toe sy die boodskappers ontvang het en met 'n ander pad weggestuur het nie? Want soos die lichaam sonder gees dood is, soos ook die geloof sonder die werke dood. Die fokusverse waarna ons vooral gaan kyk in die prediking vanavond is vers 22 en vers 26. Ek lees het weer vir u. Sien jy dat die geloof saamgewerk het met sy werke en dat die geloof volkome geword het uit die werke? Vers 26.
Want soos die lichaam sonder gees dood is, soos ook die geloof sonder werke dood. In Sondag 24 bely ons met vraag 62, maar waarom kan ons goeie werke nie die geregtigheid voor God of een deel daarvan wees nie? En bely ons in die antwoord, omdat die geregtigheid wat voor die strafgerig van God kan bestaan, heeltemal volmaak moet wees en in alle opzichte met die wet van God ooreen moet stem. En dat ook ons beste werk in hierdie lewe allemaal onvolmaak en met sondes besmet is. Verdien ons goeie werke dan niks nie, terwyl God hulle toch in hierdie en in die toekomstige lewe wil beloon. Hierdie beloning word nie uit verdienste nie, maar uit genade gegee. Vraag 64, maar maak hierdie leer nie die mens onverskillig en roekeloos nie? Nee, want het is onmoontlik dat een mens wat deur 'n ware geloof in Christus ingeplant is, nie vrugte van dankbaarheid sal voortbring nie. Die tema van ons prediking vanavond is, God skenk die verlossing in Christus deur die geloof, laat jou geloof tot goeie werke oorgaan met die belofte van een genadeloon. Ek herhaal dit, God skenk die verlossing in Christus deur geloof, laat jou geloof dan tot goeie werke oorgaan met die belofte van een genadeloon. Geliefde gemeente van ons Heer Jesus Christus, om iets te sê is een ding, maar om dit te doen wat jy gesê het, dit is nog een stap verder. Vandag wil ons juist hierop let dat die ware geloof nog een stap verder gaan. Inteendeel ons gaan sien dat die geloof nie waar en lewendig is, sonder daar die ekstra stap nie. Of verkry ons ons redding alleen in Christus, sonder werke, is ons geloof in Christus nooit sonder die werke nie. En hoe groot beloning ontvang, nou en in hiernamaals. Daar word in die katechismus reeds in Sondag 2 oor die wet gehandel. Sondag 2 vra ons, waaruit ken jy jou sonde en jou elende? En dan word die wet samenvattend aangehaal uit Matteus 22 vers 37 tot 40. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die groot gebod, en die tweede wat hiermee gelijk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. En dan vra ons in vraag 5, of ons hierdie alles ten volle kan nakom. Dan belei ons in die antwoord, nee, want ek is van nature geneig om God en my naaste te haat. Jakobus 2 van vers 8 tot vers 11 handel daar ook oor die wet. Daar lees ons in die 53 vertaling waar Jakobus skryf dat die ontvangers van die brief goed doen as hulle die wet volbring. Godse wet moet ten volle onderhou word. Ons kan hier die beeld gebruik van die ou teleskope wat gebruik is. Daar die teleskope het bestaan uit cilinders wat uit mekaar getrek is, om sodoende te fokus. So'n teleskoop, dit sou nutteloos gewees het, as het net halfpad uitgetrek is. Daar sou dan geen fokus gewees het nie, en jy sou niks kon sien nie. Ons besef dat die teleskoop is 'n eenheid, en elke deel werk saam, sodat daar op die beeld gefokus kan word. Godse wet is ook een eenheid en het moet ten volle onderhou word. As die teleskoop nie daar die laaste bykie uitgetrek word nie, dan kan jy niks sien nie.
Die teleskoop kan dan nie sy doel bereik nie. As Godse wet nie ten volle onrou word nie, dan word daar nie aan die wet voldoen nie. Die wet is oortree en God word onteer. Godse wet kan nie opgedeel word in kleiner dele waarmee ons onsself dan op die skouer kan klop nie. Ek het daarom een van die wette onderhou. Ek is nie so sleg nie. Nee, Godse wet moet ten volle onderhou en volbring word. God vereis van ons 100%. Soos wat ons reeds gehoor het uit Sondag 2, is ons situasie baie droewiger as wat ons gewoonlik dink. En in Sondag 24 bely ons het ook weer. Ons beste werke is onvolmaak en met sondes besmet. In vraag 62 vra ons die vraag, waarom kan ons goeie werke nie die geregtigheid voor God of 'n deel daarvan wees nie? Net op geliefdes in vraag 62 gebruik ons die woord ons goeie werke. Dan bely ons in die tweede gedeelte van die antwoord 62, en dat ook ons beste werke in hierdie lewe almal onvolmaak en met sondes besmet is. In die antwoord gebruik ons die woorde ons beste werke. Niks van ons beste werke kom eers by God se wet nie. So onvolmaak is ons voor God. Ons as onvolmaakte mense, ons wil toch so graag iets doen vir ons verlossing. Of ons dink dat het nodig is dat ons iets doen vir ons verlossing. Ondersoek jyself hierin. Ons as sondige mense, ons kan maar nie net daarby berus om te ontvang nie. Ons wil toch so graag iets doen. Ons wil toch so graag iets hê waarop ons in onsself kan roem. Ek het minste Bybel gelees elke dag, so dat ek verlos kan word. Ek vergewe elke dag my naaste, so dat ek verlos kan word. En so kan ons aangaan. Matteus 7 vers 22 staan daar, baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duivels uitgedrywe en in u naam baie kragte gedoen nie. En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan van my weg, julle wat die ongeregtigheid werk. Daar is geen waardigheid in onsself nie. Al waarop ons kan beroem is Godse genade. Sonder Godse genade gaan ons met al ons werke, wat ons self dink goed is, hel toe. En daar sal Godse toren op ons rus. Maar waar is ons mense? Ons wat geensins in staat is om onsself te red nie, waar is ons redding dan? In Christus alleen. En in Sondag 23 bely ons het so aangrypend, dat God aan my, sonder enige verdienste van my kant uit loutere genade, die volkome genoegdoening, geregtigheid en heiligheid van Christus skenk. God skenk dit aan sy kinders in en deur Jesus Christus alleen. Genade op genade. En vir Christus kan ek en u deur die ware geloof omhels. Die geloof wat deur die Heilige Gees in ons gewerk word. En deur daardie geloof is Christus nie meer ver nie, maar Christus is ook nou my verlosser. Nie meer net vir God se ander kinders nie, maar ook vir my, God se kind. God se kind waarin die Heilige Gees kragtig werk. Jakobus hoofstuk 2 begin ook hier van die geloof te praat. Hy broeders, laat julle geloof in ons Here Jesus Christus
Here van die heerlijkheid nie wees met die aanneming van die persoon nie. Ons geloof is geanker in Christus Jesus. Deur ons geloof gryp ons vas aan Christus. En hy is die Here van die heerlijkheid. Hy het opgestaan. Hy het die oorwinning reeds vir ons behaal. Ons redding kom dus van buite onsself. Dit is in Christus alleen. Maar in vraag 46 bely ons en ons vra of hierdie leer dan nie die mens onverskillig en roekeloos sal maak nie. Sal hierdie leer wat ons leer dat Christus alleen betaal, sal hierdie leer nie maak dat die mense glad dan nie sal omgee nie. Sal hierdie leer nie maak dat ons as mense maar dan totaal onheilig gaan lewe nie. En in antwoord 64 bely ons dan so kosbaar, nee, want vrugte van die ware geloof in Christus, dit is 'n noodwendigheid. Geloof sonder werke is dood, en 'n ware geloof in Christus sal vrugte dra. Geliefdes, en hier kom ons dan ook by die kern van Jakobus hoofstuk 2 uit. In Jakobus hoofstuk 2 gaan het ook juis oor 'n ware, lewende geloof aan die een kant, en aan die ander kant 'n dooie geloof. En Jakobus gebruik 3 besondere beelde om hierdie onderskeid vir sy lesers duidelik te maak. En Jakobus wil juis hê dat sy lesers hulle geloof moet toets. Is my geloof die ware lewende geloof? Die eerste beeld wat Jakobus gebruik, dit vind ons in vers 15 en in vers 16. Die beeld wat hy daar gebruik, is iemand wat geen kos of klere het nie. En iemand sonder die ware geloof sal dan vir so iemand sê om versadig te word en om warm te word, maar vir hulle niks gee wat hiervoor nodig is nie. Daar is vriendelike woorde en daar is mooi gevoelens uit die hart uit, maar daar stop dit. Die lewende geloof is nie maar net mooi woorde en mooi gevoelens nie. Die ware geloof gaan ook oor tot geloofsdade. As jy die ware geloof het, waarop loop jou mooi woorde en jou gevoelens dan uit? Waar in jou lewe staan jy van jou tyd af om jou medegelowiges by te staan en te ondersteun? Hoe kom jou geloofsdade na vore in jou lewe? Die tweede beeld wat Jakobus gebruik, dit vind ons in vers 19. Jy glo dat God een is. Jy doen goed, die duivels glo dit ook, en hulle sidder. Stop jou geloof by 'n mooi belydenis van wie God is. God is een wese, God is 3 persone, hy is almagtig, hy is regverdig. Ja, al hierdie dinge, al hierdie belydenis is waar, dis reg. Maar stop jou geloof by al hierdie mooi belydenisse. Jy ken ook al die regte leerstellings en al die regte katekisasie antwoorde, maar die vraag wat ons vir onsself moet vra is, leef ons nog hierdie belydenisse van ons uit? Of het ons leerstellings maar koue antwoorde geword op vrae wat vir ons gestel word? Geliefdes, dan is ons geloof dood. Die derde beeld, dit vind ons in vers 26. Want soos die liggaam sonder gees dood is, so is ook die geloof sonder die werke dood. 'N beter beeld kan ons moeilik vind. 'N liggaam sonder sy gees is dood. So is ook 'n geloof sonder die werke dood. Asof hierdie 3 beelde wat Jakobus vir ons gee nie genoeg is nie,
gee Jakobus ons vir ook nog verder vir ons twee voorbeelde uit die geschiedenis. En die eerste voorbeeld wat hy vir ons gee is die voorbeeld van Abraham. En hy noem as voorbeeld Abraham se geloofswerke waar hy Isaac gaan offer het. En in vers 22 lees ons dat die geloof saamgewerk het met sy werke. En die woord saamwerk dui hier nie so seer op die verhouding tussen die geloof en die werke nie. Ons moet die woord nie, dis nie so verstaan soos twee perde wat gelijk voor 'n wa trek nie. Nee, ons werke red ons nie. Christus red ons deur die geloof, maar die geloof is nooit sonder die werke nie. En Jakobus wil hierdie punt so duidelik maak dat hy selfs die woord saamwerk hier gebruik. 'N ware geloof, dit kan nie sonder die werke bestaan nie. Dit is soos twee dele van 'n muntstuk. Dit kan nie van mekaar geskei word nie. Die geloof neem die leiding, maar die werke vloei voort uit die geloof. Ons lees ook verder uit vers 22 dat die geloof volkome geword het uit die werke. Deur sy werke het sy geloof tot 'n hoogtepunt gekom. Uit sy werke is die geloof gelei om waarlik die verlossing aan te gryp. Jakobus 2 vers 14 vra, die geloof kan hom toch nie red nie, die ware geloof tot redding. Uit Abraham sy werke het hy gewys dat sy geloof 'n ware en opregte geloof is tot redding. En daardie opregte geloof het sigbaar geword uit sy geloofsdade. Geloof werk saam in die werke en die geloof, het word volkome uit die werke. Jakobus, gelei deur die Heilige Gees, gaan selfs so ver om te noem dat Abraham geregverdig word uit sy werke. Hiermee bedoel Jakobus nie dat Abraham gered word deur sy werke nie, maar hiermee word eerder bedoel dat Abraham met sy werke gewys het dat hy geregverdig is. Uit sy werke of dade kan ons sien dat hy werklik 'n gelowige was. Sien jy raak, broer en susters, hoe God se genade aan die een kant en die mens se verantwoordelikheid aan die ander kant, dit kan nie van mekaar geskei word nie. God gee aan Abraham die geloof, maar saam met die geloof wat God gee, kom ook die verantwoordelikheid. Hy het gewys dat hy geregverdig is deur sy geloofswerke. Hoe kom jy nog daardie verantwoordelikheid na in jou lewe? Hoe wys jy dat jy geregverdig is deur jou geloof? Die tweede voorbeeld wat Jakobus noem is Ragab. Die eerste voorbeeld wat hy genoem het, dit was Abraham. Hy is die vader van die gelowiges en hy word selfs die vriend van God genoem. Die tweede voorbeeld wat Jakobus noem is Ragab, die hoer. Sien jy die twee uiterstes raak van hierdie voorbeelde? Die een is die vriend van God genoem en die ander staan bekend as die hoer. Maar toch word daar by al twee van hulle geloofswerke gevind. Hulle geloof gaan oor tot werke. Al is Abraham se liefde vir sy seun hoe groot, hy gaan offer vir Isaac op die berg. Ragab se geloof, dit stop nie net by haar belydenis nie. In Josua 2 vers 11 bely sy, die Here julle God, hy is God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder. Maar haar belydenis gaan dan oor tot dade en dan steek sy die verspieders weg. Haar geloof lei tot geloofsdade. Sien jy hoe belangrik is die goeie werke, geliefde?
Laat jou geloof dan tot goeie werke oorgaan. En die wonderlike daarvoor is dat ons hoef nie op ons eie kragte te steun daarvoor nie. Want God het sy Heilige Gees gegee wat in ons woon en in ons werk. Ons word nie deur goeie werke salig nie, nee. Alleen in en deur Christus Jesus ons Here. Maar toch word ons aan die ander kant net so min, ook nie sonder goeie werke salig nie. Net soos wat die lig van die son nie geskei kan word nie, die sonstrale, dit kan nie geskei word van die son nie, net so kan goeie werke ook nie geskei word van geloof nie. Ons besef ons verantwoordelikheid dat ons geloof tot geloofswerke moet oorgaan. Maar toch is daar vir ons geen geloofswerke waarop ons ooit kan roem nie. Want die Heilige Gees is ons anker en ons krag. Op hom alleen kan ons roem. Hy stel ons tot geloofswerke in staat. Daar is vir ons net troos. En in Sondag 1 bely ons hierdie so aangrypend in die laaste gedeelte van antwoord 1. Hy maak my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe. Wat 'n groot troos is daarin vir ons hierin dat God ons van harte gewillig en bereid maak om goeie werke te doen nie. Ons hoef nie op ons eie kragte te steun nie. Die almagtige God het sy Heilige Gees vir ons gegee om ons gewillig en ons bereid te maak. Die Heilige Gees woon in ons. Laat ons toch ons afhanklikheid van die Heilige Gees besef. Laat ons toch elke dag bid en smeek om die Heilige Gees vervul te word. Mag die Heilige Gees ons vervul, sodat ons vir God alleen lewe. Uit Jakobus 2 besef ons hierdie groot verantwoordelikheid, maar toch besef Jakobus ook die troos wat hierin vir ons opgesluit is. En ons sien dit, as Jakobus die wet van vryheid noem. Ons lees daarvan in vers 12. Die wet is nie meer van krag by ons verlossing nie. Nee, Christus het die wet nou totaal vir ons volbring. Die wet is nou vir ons die wet van vryheid. Die wet is nou geskrywe op ons harte soos wat ons in Jeremia 31 lees. Die wet is nie weggegooi nie. Nee, die wet is geskrywe op ons harte. Maar die wet is nou die wet van vryheid. By die wet is daar vir ons nou vryheid. Daar is vir ons vryheid daarin om 6 dae week te werk en om die 7de dag te rus. Waarom sal ons dan in ons lewens hierdie rus gaan prys gee en gaan werk op die 7de dag en gaan koop en verkoop? Ons is vry in die wet. En daarom kan ons gaan rus juist op die 7de dag. Ons is vry in Christus. En hierin sien ons reeds iets raak van Godse groot genade en die beloning van ons goeie werke. Sien jy raak, geliefde, hoe vraag 63 nie net praat van 'n toekomstige beloning nie, maar hy praat ook van 'n beloning hier en nou. Hoe groot is die genade van die Here nie, dat daar selfs vir ons 'n beloning is? Ons is sondig en ons is onvolmaak, maar toch wil God ons beloon. Hy wil ons nie beloon soos 'n werkgewer, 'n werknemer beloon nie. Nee, hy wil ons beloon soos 'n vader, sy kind beloon. En dit is 'n beloning wat vir ons berei is. Ons het dit nie self voorberei en ons het dit nie self voorberei of ons het geen aandeel daaraan nie. Sien nie die beloftes van die evangelie raak. Daar is 'n beloning vir elkeen van God se kinders. Openbaring 11 en Openbaring 22 praat duidelik van die loon wat op God se kinders wag. Die belofte
Dit staan vast. Laat ons toch net altijd besef, dit is een genadeloon. Aan die een kant, sonder Christus is al ons werke alleen tot oordeel. Elke daad of elke woord, het beteken niks nie. En die komende oordeel sal dit totaal nutteloos wees. Dit is sonder Christus. Maar aan die ander kant, in Christus echter, word elke goeie werk wat ons doen, word het beloon. Elke goeie werk, dit verdien echter niks nie, want Christus het alreeds alles vir ons verdien, maar toch word ons werke beloon. Sien jy die omvang van Godse groot genade? Inderdaad, net een genadeloon, soos wat ons in antwoord 63 van die katechismus bely, een beloning wat ons nie verdien nie. Godse genade is oneindig groot. Ons als mensen het in onszelf inderdaad niks om op te beroem nie. Ons kan alleen maar roem op Godse genade. God skenk die redding aan ons en in deur Christus Jesus onze Here. Hij skenk ook aan ons die genade loon op grond van Christus' verdienste. Laat hier die genade van God in Christus dan alleen ons bron van goeie werke wees. Mag dit ons aanspoor tot goeie werke en mag dit en mag ons toch niet lauw wees of lauw word in ons geloof nie. Amen. Kom ons bid saam. Onze Vader wat in die hemel is, ons dankie Vader vir ons verlossing, wat U ons geskenk het. Ons verdien daarvan niks nie Vader, genade op genade. Hoe heerlijk is U nie Vader, hoe groot is U nie, dat U met ons sondige en gebroke mense wat alleen die oordeel en die toren verdien, dat U met ons bemoeienis maak en dat U vir ons redding skenk. Vader, dit is alleen ons bron van goeie werke wat ons doen. U het ons gegryp en U het ons verlos. En daarom kan ons alleen vir U ons dank betoon. Ons dankie vir die ware geloof wat U vir ons skenk, nie uit onsself nie. Wil U met ons wees, wil U ons lei dat ons die geloof wat U vir ons gee, dat dit ook tot goeie werke sal oorgaan. Nie so dat ons iets het waarop ons kan roem nie, maar omdat U vir ons die geloof geskenk het, en dat die geloof wat U gee, nie geskei kan word van die goeie werke nie. Ons besef ons is toch so swak, Vader, en in alles, in ons hele lewe is ons so afhankelijk van U Gees. Heer, en ons is dankbaar dat U met die Gees in ons woon en krachtig in ons werk. En ons bid, Heere, vervul ons met die Gees, maak ons toch vol met die Gees, dat ons in U Koninkryk waarlik U kinders sal wees. Hoe heerlik is dit nie dat ons toch een genadeloon van U ontvang nie, nou reeds en in hier namels. Heere, U goedheid is oneindig en ons kan U net loof en dank en prys daarvoor. Heer, ons loop oor van lofprysinge van U. Mag ons toch ook in hierdie week U loof en prys. By die huis, by die werk, oral waar ons gaan,
mag ons U loof en prijs. Vader, ons bid vir herlewing in die kerk, in ons land. Vader, ons bid vir hulle wat die woord verkondig. Mag hulle toch die omvang van hulle roeping besef. Mag hulle ernst maak met die woord. Mag hulle self by U skuil, Here. Mag hulle vir ons 'n voorbeeld wees van kinders wat by U lewe. Ja, Here, ook ons bid vir elkeen in ons land wat bely dat hy 'n Christen is. Ja, Vader, daar is so baie wat bely dat hulle 'n Christen is, maar nie lewe volgens daardie belydenis nie. Here, en dit is ook baie moontlik by ons. Ook ons veroorsaak dat die naam onteer word. Here, wil U ook in hierdie week ons krag gee om teen die sonde te stry. Vader, ons bid vir ons mede lidmate. Ons bid vir hulle wat nie hier wil wees vanavond nie. Here, wil U in hulle harte werk. Maar ons dankie ook, Here, vir hulle wat hier is vanavond. Hulle wat saam met ons gekom het, wat U geroep het, om U te verheerlik, U te loof, U te prys. Vir ons wat saam gekom het om van U te leer, van U groot dade. Here, mag ons by U lewe in hierdie week. Ons bid het van U in totale afhanklikheid van U. In die naam van ons Here Jesus Christus, ons middelaar en ons koning. Amen. Kom ons sing as antwoord op die gebed Psalm 66. Psalm 66 vers 1, vers 6 en vers 7. In vers 1 sing ons van Here se grootheid. Sy grootheid wat oneindig is. En in vers 6 sing ons Ek sal verlos uit doodsgevaar en nou dat ek weer kan asemhaal, my offers bring op U altaar en my geloftes U betaal. Ek sal laat opgaan in die vlam en die vetste vee uit veld en wei. Ek sal by rookwerk van die ramme ook beeste en bokke toeberei. En ons sing hiervan dat ons lewe wei as 'n offer aan God. Kom ons sing Psalm 66 verse 1, vers 6 en vers 7.
Daar is nou geleentheid vir ons liefdegawe en daarna sing ons saam uit Psalm 19 vers 6 en 7. In Psalm 19 vers 6 sing ons ook: Hoe word deur U vermaan my weg helder baan en my verwagting skoon? Hy wat U wet bemin, U vind o Heer daarin 'n groot genade loon. Sing ook dan van die genade loon wat ons ontvang. Die Here se wet van vryheid. Psalm 19 vers 6 en 7 na die dankoffers.
bid om die seën van die Here. Onze Vader, wil U ons seën en ons behoed. U met U aangezicht oor ons skyn en ons genadig wees. Wil U met U aangezicht oor ons verhef en vir ons vrede gee. Amen.